Hallo julle, my naam is Pieter Hendricks en ek het 'n app ontwerp wat jou kan help met enige ding op die see. Die app se naam is Tide Manager. Ek en my ou visstokkie was al soveel keer gehelp met hierdie app om uit die see om op die see uit te gaan. Ons connect die app met 'n fish finder. Dan gooi hom in die see, dan kan hy 100 meter diep detect en kyk watter tipe visse waar lê in die see, watter groot hulle is, hoeveel weeg hulle, hoe lank hulle is, enige spesie, maar dis nie al nie. Hierdie app het my en my ouers en al vriende gehelp om te kyk wanneer dit hoëgety is, wanneer dit laëgety is en wanneer jy in of uit in die see kan gaan. Want as dit hoëgety is, wil jy nie in of uitkom nie. Maar as dit laëgety is, dan is dit sandbanke, want dit makliker vir die trekkers om in te ry en nie om te kry. Met hierdie app connect ek met die maan en dan help dit my om die hoog en die laëgety te kry. Hierdie app het ook al een van die grootste tunas en een van die grootste seilvisse in Suid-Afrika gevang met die fish finder wat jy connect. Hierdie app is net die beste. Hierdie app kan jy enige iets wat jy kan dink daaraan doen. Hierdie app kan even vir jou die weer gee. Hy kan vir jou sê hoeveel wind dit is, hoe vinnig waai die wind en hoe warm dit is. As ek julle is, gaan laai ek hierdie app nou af. Die app is op enige app store om te koop of om te betaal. As jy die duurder opsie wil gaan, kan jy koop, maar net om uit die see uit te gaan, kan jy betaal. Dankie julle en ek hoop julle geniet dit.